Ons skrifgedeelte, die preekteks vir vandag op ons leesrooster, Handelinge 6 vers 1 tot 4 staan in die leesrooster, maar eintlik dink ek dit moes gewees het tot by vers 7 wat 'n eenheid vorm. So kom ons lees dan nou Handelinge 6 vanaf vers 1. Maar in die dae toe die aantal disippels al hoe meer geword het, het 'n gemor onder die Helleniste teen die Hebreërs ontstaan, omdat hulle weduwees in die daaglikse versorging oor die hoof gesien word. Die 12 het daarop die hele groep disippels bymekaar geroep en gesê: "Dit is nie goed dat ons die woord van God verwaarloos om aan die tafels diens te verrig nie. Broers, soek dan sewe mans onder julle van goeie getuienis en vol van die Gees en van wysheid, wat ons vir hierdie taak kan aanstel. En ons sal ons dan toelê op gebed en die bediening van die woord." Die voorstel het by die hele groep byval gevind en hulle het vir Stefanus, vol van geloof en die Heilige Gees, en ook Filippus, Prochorus, Nikanor, Timon, Parmenas en Nikolaus, 'n proseliet uit Antiochië, gekies. Hulle het hierdie manne aan die apostels voorgestel en die apostels het vir hulle gebid en hulle die hande opgelê. En die woord van God het versprei en die aantal disippels in Jerusalem het aansienlik vermeerder en 'n groot menigte priesters het aan die geloof gehoorsaam geword. Wanneer 'n mens kyk na die kerk van die Here Jesus Christus, dan dink 'n mens baie dikwels dat die bedreigings wat die kerk in die gesig staar, is waarskynlik dan, as ons maar so bietjie verder kyk as hier rondom ons, is die vervolging wat daar teen die kerk van die Here is reg oor die hele wêreld heen, is die kerk in vervolging, veral in baie van die Arabiese lande en oosterse lande is dit so dat elke liewe dag van ons lewens is daar regtig kinders van die Here wat by getalle doodgemaak word vir hulle geloof en baie van hulle selfs deur hulle eie familie doodgemaak word omdat hulle tot geloof in die Here Jesus Christus gekom het. En daar's baie ander maniere wat ons ook praat van die vervolging van die kerk, ander uitdagings van die kerk van die Here in die oë staar, en seker in hierdie tyd waarin ons vandag lewe, die hele wêreld, die hele klimaat waarin ons leef, is die van sekularisme, van verwêreldliking, waarbinne God nie meer regtig 'n plek het en 'n rol speel nie. En ons kan so 'n klomp dinge bymekaar bring en noem wat ons dink is dinge wat vir die kerk 'n bedreiging is. En dan miskien nader aan onsself ook die vermindering in getalle en die finansiële uitdagings wat ons baie keer as gemeentes, kleiner gemeentes ook in die oë kyk, kan vir ons wees die dinge wat ons sê, maar hierdie goed is goeders wat die kerk van die Here bedreig en wat vir die kerk van die Here gevaarlik is, hierdie tipe van omstandighede waarbinne ons onsself bevind. Maar wanneer ons nou lees dit wat ons vanoggend hier gelees het in Handelinge hoofstuk 6 van die eerste gemeentes wat daar in Jerusalem tot stand gekom het na Pinksterdag en daardie 3000 mense daar tot bekering gekom het, is nie dieselfde as wat ons nou so dink, hier is nou die tipe gevare wat daar vir die kerk van die Here is. En natuurlik, daar was ook vervolging en al daardie goed en dit het op 'n later stadium gebeur. Maar een van die eerste goedes wat gebeur in die eerste gemeente daar in Jerusalem, is dat die bedreiging wat die kerk het en belewe, is nie 'n bedreiging wat van buite af kom nie. Die bedreiging, die gevaar vir die kerk is binne in die kerk, waar daar gelowiges is wat op 'n manier mekaar miskyk en waar daar spanning ontstaan, 'n krisis ontstaan binne in die eerste gemeente, binne in die gemeente. Nie iets wat van buite af kom nie. Ons het daar vers 1 gelees, maar in die dae toe die aantal disippels al hoe meer geword het, het 'n gemor onder die Helleniste teen die Hebreërs ontstaan, omdat hulle weduwees in die daaglikse versorging oor die hoof gesien is. So hier vind ons hierdie gemeente. Dit is een gemeente, dit is nie twee verskillende gemeentes of twee verskillende kerke nie. Maar in hierdie gemeentes is daar hierdie twee groepe mense wat daar is. Die Helleniste, dit is en al twee hierdie groepe is Jode, die Helleniste en die Hebreërs. Die Helleniste was Jode gewees wat Griekssprekend was. Ons weet dat met die feit dat die Here sy volk in ballingskap weggestuur het vir 70 jaar, toe die volk begin terugkeer het na die land Israel toe, was daar net 'n sekere groep, hoofsaaklik Jode, Judeërs gewees wat teruggekeer het na die beloofde land toe. Maar ook van die stamme van Israel wat ook in ballingskap was, hoor ons eintlik vreeslik min, en wat ons nou later agterkom in die geskiedenis, is dat die baie van die Jode het versprei geraak oor die hele bekende destydse wêreld wat daar was. En so was dit dat daar Jode in ander lande gewoon het en ander tale geleer het en ander kulture geleer het, en hierdie Helleniste waarvan hier nou gepraat word, is ook Jode wat hulle afkoms betref, maar hulle is mense wat in ander kultuursomstandighede geleef het, onder ander volkere. En daar het hulle die gewoontes van daardie volkere geleer en die taal van daardie volkere geleer, en dan in hierdie geval die klompie daar in hierdie eerste gemeente van Griekse afkoms ergens. En daar was 'n terugtog in 'n sekere sin van hierdie Jode wat in die verstrooiing geleef het. En party van hulle het op die einde, na hierdie lang draai wat hulle gemaak het onder ander volkere en tale, op die einde tog teruggekeer na Jerusalem toe, en daar het dan ook van hulle tot die geloof in die Here Jesus Christus gekom en was hulle deel gewees van die gemeente daar in Jerusalem. So hier sit hierdie twee groepe mense in hierdie gemeente, bekeerlinge, Joodse bekeerlinge wat Grieks praat, wat 'n ander kultuur aanhang, wat ander gewoontes het wat hulle nakom, wat ander verwagtinge het van hoe dinge behoort te werk en hoe dinge nie behoort te werk nie. En dan nou die klompie wat al die jare nog daar in Jerusalem was, die Hebreëus sprekende Jode of Aramees sprekende Jode. Hulle klompie is weer 'n groep op hulle eie. Maar is een gemeente met hierdie twee groepe mense binne in hierdie gemeente. En dan sien ons nou wat hier gebeur, is dat wanneer die weduwees versorg word. Nou, miskien moet ek myself net onderbreek en sê dat in daardie tyd was dit so gewees dat as daar 'n weduwee is, dan is dit die familie en die gesin wat moet sorg vir hierdie familielid van hulle wat se man dan nou oorlede is. En as daar nie familie is nie, dan het dit die verantwoordelikheid geword van die gemeenskap. En onder hierdie klompie Christene wat daar by mekaar was in die eerste gemeente, was daar dan ook hierdie versorging gewees van die weduwees wie nie families gehad het wat na hulle kon omsien of vir hulle sorg nie. En uiteindelik het dit daartoe gelei dat daar nou eintlik op die oomblik dan ook twee groepe weduwees was. Die Grieksprekende weduwees en die Hebreëussprekende weduwees. En uiteindelik het dit nou meegebring dat hier het nou 'n klagte gekom by die apostels om te sê, maar die weduwees wat nou Grieksprekend is, dit lyk asof hulle bietjie anders behandel word. Dit lyk asof die Hebreëussprekende weduwees so bietjie voorkeur geniet en daardie op dieselfde manier, dieselfde toewyding dan ook gekyk word na die Grieksprekende weduwees. Nou, die grootste gevaar hier is nie, en as ek nou probeer kyk na dit wat Lukas se bedoeling ook was met hierdie verhaal wat hy vir ons hier opteken, lyk dit nie asof die probleem was dat hier mense was wat nou noodwendig hongerig gely het en nie kos, heeltemal glad geen kos gekry het nie, of dat hulle noodwendig minder kos gekry het nie. Dis nie waarop Lukas die aandag wil vestig in hierdie gedeelte wat ons geleef het nie, wat ons gelees het nie. Maar Lukas wil hier vir ons dit uitwys dat die evangelie van die Here Jesus Christus en dit wat die evangelie in 'n mens se lewe doen en die teenwoordigheid van die Here Jesus Christus deur sy Gees in 'n mens se lewe en hoe dit jou lewe raak en jou lewe verander, dat dit op 'n manier ongeloofwaardig kan word deur die manier hoe daar binne in die kerk teenoor mekaar opgetree word. Waar die Here Jesus teenwoordig is, waar hy deur sy Gees mense se lewens beheer, word daar op 'n bepaalde manier teenoor mekaar opgetree. Tree mense teenoor mekaar op ongeag die verskille wat daar tussen hulle bestaan. Is die fokus nie op die verskille wat bestaan nie, maar is die fokus op dit wat die Here Jesus Christus binne in ons doen en uiteindelik ook vir ons vir mekaar laat doen. So die grootste gevaar, lyk dit vir my, broers en susters, wanneer ek na hierdie gedeelte kyk, is dat die evangelie van die Here Jesus Christus ongeloofwaardig kan word vir mense daar buite. Dat dit lyk asof die evangelie nie regtig 'n verskil maak in die mense van die in die lewens van mense wanneer hulle in die kerk inkyk nie. En die grootste gevaar, lyk dit vir my, vir onsself, is dat ons op die ou end kan begin praat van ons kerk, ons gemeente. En wanneer ons sê ons kerk en ons gemeente, ons saam daarmee as dit ware 'n duidelike streep, 'n duidelike sirkel rondom ons trek. Dis ons kerk. Dis ons gemeente. Uiteindelik ook dan nou natuurlik is dit ook ons wat besluit hoe word daar in hierdie gemeente gehandel? Wat gebeur in hierdie gemeente en wat gebeur nie in hierdie gemeente nie? Die gevaar wat bestaan, is dat ons die kerk vir onsself toeëien terwyl die kerk nie ons kerk is nie. Maar die kerk is van die Here Jesus Christus. Dis sy kerk. Dis wat kerk wees beteken, is die mense wat aan die Here behoort. Die mense in wie se lewens die Here die een is wat die rigting aangee. En dit is tog so, en ek dink nie 'n mens kan dit ontken nie. Ek dink wanneer 'n mens maar terugkyk in die geskiedenis ook, dan sien 'n mens die tekens daarvan, van hierdie toeëning van die kerk wat daar wat plaasvind. En nou lyk dit vir my hierdie gedeelte wil op 'n manier op daai vlak vir ons aanraak waar ons dit so vir onsself toeëien. Hierdie klagte van die Griekssprekende weduwees wat dan nou nie genoegsame versorging ontvang het of genoegsame aandag ontvang het nie. Wanneer dit by die apostels kom, dan sien ons dat die apostels daarna luister, dat hulle onderscheidend optree om te sê wat is hier besig om te gebeur en dat hulle op die ou end dan daardie verantwoordelikheid deel om te sê, maar ons as apostels, ons kan nie by al hierdie dinge gelyktydig uitkom nie en ons sien nou, ons besef ook nou dat hier het dalk nie genoeg aandag by die Griekssprekende weduwees uitgekom nie en ons wil nou 'n plan maak daarmee. So die apostels word nie platgevee met hierdie krisis wat daar is nie. Hulle handel daarmee. Hulle tree op. Hulle laat nie die verdeeldheid toe nie, maar hulle spreek daai verdeeldheid spreek hulle op 'n baie praktiese manier aan. En sê, maar kom ons kies dan nou mense wat hulle self daarop kan toespits. Want ons wat die apostels is, ons primêre taak is om die woord te verkondig, is om met die gebede besig te wees. Maar kom ons kies dan nou mense wat nou spesifiek toegespits sal wees daarop, om te kyk dat daar nie verwaarlosing is tussen Griekssprekende en Hebreëussprekende lidmate in die gemeente nie. En dan is die interessante ding, as 'n mens nou kyk na hierdie oplossing wat die apostels op die ou end gee, is dat die apostels op die ou end nou dat die mense, daar word op die ou end mense aangewys en al die mense wat daar genoem word, ons later as ons terugkyk daarna, dan lyk dit vir ons dit was die eerste diakens wat hier so aangewys is. Maar dit is allemaal Griekse name. Grieksprekendes wat nou aangewys word om na die Grieksprekendes om te sien. 'n Vreeslike praktiese oplossing wat daar nou is. En die gevolg daarvan dat hierdie gemeente die verskeidenheid wat daar bestaan, die uitdagings wat daar binne in hulle as 'n gemeente bestaan, hoe dit op die ou end hanteer word, dat daar nie tweespalt ontstaan nie, dat daar nie verdeeldheid getroetel word binne die gemeente van die Here nie. Sien ons op die ou end dat dit lei tot 'n bepaalde gevolg, en vers 7 wat in 'n sekere sin dan, dink ek, op die ou end die fokus van hierdie gedeelte is. Die woord van God het versprei en die aantal disippels in Jerusalem het aansienlik vermeerder en 'n groot menigte priesters het aan die geloof gehoorsaam geword, selfs priesters, 'n groot menigte priesters het tot geloof gekom en die woord van God het bly uitbrei. Krisis, verdeeldheid, mense van verskillende kulture, verskillende tale, verskillende sienswyse, maar ons is almal Christene en daar word daarmee gehandel op so 'n manier dat die mense rondom, wat ons baie keer in Handelinge sien, dat die mense rondom sien, maar hier gebeur iets binne hierdie kerk en hierdie gemeente wat 'n mens nie op ander plekke in die samelewing kan sien nie. Dat hierdie gees van versoening en van akkommodasie, om mekaar te akkommodeer en om ruimte te maak vir mekaar, dis nie tipies aan dit wat ons in die wêreld sien. In die wêreld is elke een vir homself. Elke een probeer maar net sy eie saak vertroetel en om dit te bevorder. Maar hier gebeur in die kerk, gebeur daar iets anders. Hier is nou niks vreeslike verduidelikings tussenin nie, in hierdie sewe verse nie. Die probleem word gestel, die probleem word aangespreek, maar dan sommer die resultaat is die groei van die kerk. Die kerk groei. Hier is ook nou nie iets daaroor om te sê maar wat 'n wonderlike harmonie was daar op die ou end nou gewees na hierdie saak aangespreek was nie. Lukas beweeg onmiddellik na die groei van die kerk. En wanneer 'n mens in die res van Handelinge sien, dit lees, dan sien 'n mens by herhaling dit raak, dat daar bepaalde krisisse ontstaan en dat na die hantering van die krisisse, dat die kerk groei. Groei in getalle. So Handelinge 6 lyk dit, as ons nou gaan sien dit wat Lukas nou hier sê, dan lyk dit dat Lukas is nie nou net besig om 'n verhaal te vertel oor Jerusalem nie. Lukas volg hier eintlik dieselfde patroon, en wanneer hy ook nou die woordjie mor gebruik, hoe mense dat die Griekssprekende weduwees het gemor, dan is dit ook dieselfde woord wat op die ou end in die Ou Testament en ook in die Griekse vertaling van die Ou Testament ook gebruik is, wat toe die Israeliete in die woestyn gemor het, geprotesteer het oor die moeilike omstandighede wat hulle in die woestyn beleef het. En dieselfde volgorde van dinge wat gebeur, vind ons daar in die woestyntyd met die Israeliete. Hulle het gemor en dan het God deur sy genade het hy vir hulle voorsien. In een van die gevalle wat hulle ook gemor het, het Moses op die ou end sy skoonvader vir hom gesê, jy kan nie al hierdie dinge doen nie, wys nog 70 mense aan wat vir jou kan help om hierdie volk te rig en hierdie volk te regeer. Moses kry helpers, en dan sien ons, dan gaan die volk van die Here weer aan. Dan trek hulle weer verder. En op 'n manier lyk dit amper vir my of Lukas ook hier iets daarby wil aanhaak om te sê, maar dit is hoe God eintlik al deur die geskiedenis en eeuwe lank hoe God werk. Is dat God op Op die ou end krisisse wat ontstaan. Potensiële konflik, verdeeldheid, agteruitgang. Dat God daardie tipe van situasies, dat hy dit gebruik sodat sy saak op die ou end vorentoe sal gaan. Wat volg in die res van Handelinge is dat Stefanus, die eerste diaken wat hier genoem word, wat aangewys is, is dat hy gestenig word. Daar vind vervolging plaas onder die Christene in Jerusalem. Hulle moet vlug, krisis, hulle vlug. Wat gebeur? Die evangelie gaan op die ou end die wêreld in, waar hulle ook al kom en waar hulle heen vlug, daar dra hulle die evangelie saam met hulle. En daar kom mense tot bekering, kom mense tot 'n kennis van die Here Jesus Christus, word hulle verlos, ontvang hulle die ewige lewe uit genade uit. So dis nie 'n mooi verhaal van die eerste gemeentes in Handelinge nie, dat alles het mooi goed verloop en almal was doodgelukkig en tevrede geweest en die getalle het ons almal het gekom na hierdie soort van lekker plek waar dit is om te wees, om hier by die gemeente te wees. Nee, die gemeente het dit bitter gehad, diep krisisse gehad om enigstens te kan bestaan. Hulle moes vlug. Hulle kon nie so by mekaar kom op Sondag in 'n kerkgebou noodwendig soos wat ons dit vandag hier het, en almal rondom ons het doodvrede daarmee dat ons na die kerk toe kom, erediens kom bywoon en niemand pla vir ons nie. Hulle is gepla. Hulle is vervolg. Hulle is doodgemaak. Hulle is in die tronk gegooi. Maar die resultate daarvan was dat meer en meer mense het tot geloof gekom en tot bekering gekom. Ons sou kon sê dat die eerste wêreldsending het nie daar in die wêreld plaasgevind nie. Maar die begin van die wêreldsending was binne in die kerk, met 'n stukkie spanning binne in die gemeente. Hierdie stukkie verdeeldheid, hierdie stukkie van nie mekaar lekker verstaan en lekker mekaar hoor nie. Dit was reeds eintlik in 'n sekere sin daar wat die gerigtheid van God se kerk na buite, nie na binne nie, waar die gerigtheid van God se kerk na buite, waar dit sigbaar geword het. Die Here is as dit ware besig om hier in Jerusalem hierdie gemeente voor te berei vir dit wat nou verder gaan gebeur, dit wat nou gaan kom. Iets wat hulle op daardie stadium nie kon voorsien het nie. Hulle was maar nog besig gewees, dis Jode en Jode, maar die Jode verskil, want die praat Grieks en hulle het 'n ander kultuur, hulle dink ander goed is belangrik. Dit was maar net die begin. Wat die volgende sou gebeur, is dat die mense wat hulle haat, die Samaritane, wat die Jode verag het, die Samaritane, is dat daar van die Samaritane sou wees wat tot bekering sou kom en wat deel sou word van die kerk van die Here. Filippus op die pad na Gaza moet hy by die Ethiopiër besoek aflê, sodat die Ethiopiër die evangelie van die Here Jesus Christus kan hoor en kan verstaan. Petrus raak betrokke by Cornelius, die Romeinse offisier. Die mense wat dit vir die Israeliete daai tyd, vir die Jode, dit bitter gemaak het in die land. Want die Romeine het die land oorheers en het die swaarste belastings en dinge vir hulle opgelê. Die een wat tot bekering kom, dis Cornelius. En die evangelie gaan onder die Romeine in. Die Grieke, uiteindelik al die ander volkere. So Handelinge 6 se probleem is nie in die eerste plek 'n voedselprobleem nie. Maar dit gaan oor die vraag: Kan Jesus mense wat diepliggend van mekaar verskil, selfs wat taal, kultuur ensovoorts betref, kan Jesus sulke mense bymekaar bring? Hy wat God en die sondaar mens wat niks met God te doen wou gehad het nie, hy wat God en die sondaar mens bymekaar gebring het, kan dieselfde Jesus sondaar en sondaar bymekaar bring? As die wêreld dit sien, dan doen dit iets in die wêreld. En dis wat Handelinge 6 en die res van Handelinge ook vir ons wil sê. Die antwoord op die vraag is ja. Jesus bring versoening in 'n huwelike. Jesus bring versoening waar mense mekaar afgeskryf het, waar mense niks meer met mekaar te doen wil hê nie. Hy bring versoening waar mense se geaardhede absoluut wyd uiteenlopend is. Die vraag is nou natuurlik, hoe raak dit vir jou en vir my vandag? Ons gemeente sien dat ons woonbuurte anders lyk. Ons sien dat ons skole anders lyk as wat ons gewoond is en wat vir ons gemaklik is. Ons sien dat ons winkels anders lyk. Daar's mense rondom ons en partykeer voel dit vir ons bo ons, wie ons 20 jaar gelede nie as bure sou gehad het. Baie ongemaklik. Wyd uiteenlopende, botsende kulture. Taal natuurlik ook, maar kulture wat bots. Terselfdertyd leef ons in 'n tyd waar al minder mense Christus ken. Leef ons in 'n tyd waar mense wat Jesus Christus as die Here jarelank in hulle lewe bely het, hulle rug op hulle geloof draai en ongelowig word. En nie gelowig word nie, maar ongelowig word. Hulle bekeer tot ongeloof. Die vraag, dink ek, vanmôre wat vir ons gevra word, is: wat sien ons as gemeente van die Here, as gemeente van Dagbreek? Wat sien ons? Wat is besig om te gebeur rondom ons, binne ons? Sien ons net verandering wat plaasvind? Kerke wat leegloop, omgewing waarbinne mens leef wat vir jou in sekere sin al meer onsmaaklik raak? Of sien ons God se sending? Nou, sending beteken om gestuur te word. Sien ons dat God sy klein groepie mense in 'n gemeente, dat hy hulle stuur? Handelinge 6 sê vir ons dat hierdie Griekssprekende weduwees is nie 'n ongeluk nie. Hierdie Griekse gelowiges tussen die Joodse, tussen die Hebreëse gelowiges is nie 'n glips nie. Dit was deel van met sy kerk. Soos ons gesê het, as ons terugkyk in die geskiedenis in van hoe God te werk gaan, is dat God voortdurend deur krisisse en uitdagings op die ou end groei bring. Nie net op 'n individuele vlak as kind van die Here nie, maar ook binne sy kerk en binne sy gemeente. Die omstandighede waarbinne ons onsself bevind, broers en susters, moet ons vir onsself eintlik maar die vraag afvra, is dit nie God se volgende hoofstuk vir hierdie gemeente nie? Dalk is die mense wat vandag rondom ons is, wat vir ons soveel ongemak kan veroorsaak, dalk is dit ook nie toevallig. Dalk is daar ook baie wat onder hulle is wat die Here wil hê nog hemel toe moet gaan, wat hom nie nou ken nie en hom nie nou dien nie, maar met wie God nog 'n plan het. En waar vat God mense heen wanneer hy mense tot hom wil bring? God doen baie dinge, maar een van die waarskynlike dinge is dat God mense bring na gelowiges toe. Ons dink altyd sending sien ons as iets ver. As ons praat van ongelowiges, dan praat ons van ongelowiges daar ergens ver, ander volkere. Maar vir ons in Suid-Afrika wat gewoond was daaraan dat ons eintlik maar dink min of meer almal rondom ons is gelowiges, want almal het omtrent kerk toe gekom, maak ons die ontdekking dat die sendingveld eintlik by ons is. Die vraag is net of ons dit wil sien, of ons die geleentheid wil sien, of ons dit enigstens raak sien dat mense wat God onder die voete van sy gemeente ingebring het, dat dit sy fokus is vir sy kerk en vir sy gemeente. Die krisis verdwyn nie in Handelinge 6 nie. Die krisis word hanteer en die woord het begin beweeg. Miskien is dit ook vandag die Here se uitnodiging en uitdaging vir my en vir jou, vir ons gemeente. Die vraag is nie hoe behou ons wat ons het nie. Hoe behou ons nou nog ons geboue en ons eiendom en hoe behou ons ons saamwees as 'n groepie gelowiges in die Here Jesus Christus? Die vraag moet dalk eerder wees, Here, hoe wil U hierdie verandering? Hoe wil U dit gebruik sodat U evangelie verder kan gaan en nog mense tot geloof mag kom? Ons worstel vandag in talle gemeentes in die NG Kerk, worstel ons met kleiner wordende getalle. En dis amper so vir ons die hardste werk wat daar binne in die gemeente is om te doen, om uit te, amper sê ek figure, om uit te sorteer, hoe is dit moontlik, hoe kan 'n mens nou nog hierdie gemeentetjie, hoe kan ons nou nog op 'n manier aangaan? Dis nie die verhaal van die skrif nie. Dis nie die verhaal van Handelinge nie. Die verhaal wat die woord van die Here vir ons gee oor die kerk is nie 'n kleiner wordende kerkie nie, wat agteruit gaan en op die ou end sy bestaan uiteindelik verloor nie. Ons sien mense tot geloof kom. Ons sien mense tot bekering kom. Mense neem Jesus Christus aan as verlosser. Dis hoe die kerk groei. Is dit vandag anders? Het God se kerk nou ergens hier in die jaar 2026 in 'n doodloopstraat beland? Het God nou nie meer raad van wat moet gebeur met die verlossing wat daar in Jesus Christus is vir hierdie wêreld nie? Of is dit dalk die kerk van die Here wat so die kerk vir hulself toegeëien het dat dit ons gemeente en ons kerk geraak het, in plaas daarvan dat dit die Here se kerk en die Here se gemeente is? Die woord van God het versprei en die aantal disippels in Jerusalem het aansienlik vermeerder. Dagbreek Gemeente het aansienlik vermeerder. En 'n groot menigte priesters het aan die geloof gehoorsaam geword. Die woord van God het bly uitbrei. Dis die kerk. Dis die kerk van Handelinge. Van deur mekaar klomp mense wat bereid is om mekaar te aanvaar en die pad saam met mekaar te loop. 'n Verskeidenheid van kulture en tale en kleure en geure. Maar in Jesus Christus vorm hulle een kerk, een gemeente van die Here. Maar ek wil vanmôre hierdie woorde met julle deel. Is dit vir myself? Is dit moeilike woorde? Vir myself is dit ook goed wat ek nie eintlik regtig lekker graag wil hoor nie. Want ek het ook my sirkeltjie wat ek om myself trek. Ek het ook my ruimtetjie waarbinne ek gemaklik is. En dan is die ruimte daar buite vir my, in die omstandighede waar ons vandag leef in hierdie land, is dit vir my baie keer uiters ongemaklik. Maak dit my soms opstandig. Kriebel dit partykeer binne in my. Maar hier is die woord wat ek glo die Here vir my en ook vir jou het. Hemelse Vader, ag Here, ons sukkel tog nog maar so om waarlik kerk te wees soos wat u woord van ons vra om kerk te wees. Ons kom bely ons opstandigheid. Ons kom bely dit, Here, dat ons wil bepaal hoe, wat en wanneer. En dat ons die kans sien vir die ongemak wat kunskap van God in jou lewe indra nie. Vergewe ons ons sondes. En Here, wil U deur U genade en deur U Gees in ons harte werk, dat daar 'n perspektief sal kom vir die uitdra van die kerk na die wêreld toe. Vir ons hier in Dagbreek, die uitbou van hierdie kerk in 'n nuwe wêreld. O Here, raak aan ons deur U genade. In Jesus naam. Amen.